Goedemorgen allemaal. Dit is nou my die lekkerste voorreg om vanoggend van jullie allemaal te kan welkom sê by hierdie eredienst. Baie welkom aan allemaal wat vir 6,5 maande nou oor die TV of jou rekenaarskerm of 'n selfoonskerm moes kyk, vir allemaal wat lidmaat is en gereeld die sou wees in die afgelope ruk en ook die wat vandag ons besoek. Dit is so lekker vir my, ek is so bietjie jittery en ongelooflik gespanne, maar opgewonde om hierdie erediens in levende lywe saam met julle te kan vier. Baie welkom ook vir allemaal wat wel nog steeds livestream, die wat dalk nie naby is nie, van ons studente wat nou oor die land versprei is, of die wat dalk nog bietjie versigtiger is, maar dit is lekker dat elkeen van julle vanoggend by hierdie erediens is en ingeskakel is. En ek hoop en bid dat het vir elke van ons 'n besondere belewenis sal wees weer van die liggaam van Christus, die saamwees, die fisiese teenwoordigheid van medegelowiges wat ook iets gee en aandui van Godse fisiese teenwoordigheid by ons elkeen. So baie, baie welkom vandag. As ons hoop met die livestream, dat het nou sal uitwerk, hier is maar nog 'n paar tandekry processe wat aan die gang is, maar ons glo en hoop dat allemaal daarom van die huis af ook saam met ons kan volg. So ek het 'n paar aankondigings wat ek graag net vir ons wil uitlig en dan gaan ons voort met die diens. So die eerste is sommer net dankie aan almal wat deelgeneem het aan ons roadtrip run virtuele wedloop wat gister plaasgevind het. Ons het so net oor die 150 inskrywings gekry en dit was lekker om te sien 'n klomp mense het op sosiale media 'n paar goed geplaas en gewys hulle gehardloop of gestap het en ons predikante het altesaam al 5 van ons, so Charlotte het saam met ons deelgeneem en ons het altesaam om 60 kilometer afgelê vir die Domini Dash en ek is baie trots op my collega's wat allemaal 10 kilo's aangepak het en dit was sommer lekker vir my om saam met 'n groep vriendinne so bietjie verder te gaan. Ons erediensregistrasie, die van julle wat vanoggend hier is, het hopelik geregistreer of sou ingestap het en 'n vormpie ingevul het. Ons wil vra dat ten minste nog vir die volgende week of twee dat jy steeds elke keer die week weer registreer. Ons beplanning is dan nou om 'n hooflys te skep, dat wanneer jy nou al 1 of 2 keer hier was, dan is jou naam op die lys, en dan hoef jy net op 'n Sondag aan te kom, ons neem jou temperatuur, ons merk jou af, en jy hoef dan nie elke week nie. Maar ons vra vir hierdie week wat kom, en as jy nog nie geregistreer het vir die eredienst, en jy wil, maak seker jy registreer online, dan het ons jou inligting, en dan kan jy maklik net instap en die eredienst saam met ons bywoon. Ons kinderbediening, ons het weer vanoggend gesinsdienst, Joelies is daar en Arno lei die eredienst, so al die gesinne is welkom om na ons loflied, ek sal dit ook aandui uit te beweeg, maar ons wil ook vra as daar studente is of ouers is wat graag wil betrokke raak by die kinderbediening, bietjie saam sing en spring en deelneem aan die aktiwiteite of net daar help en 'n meer lewendige eredienst beleef, dan nooi ons jou om vir Joelies te kontak om deel te wees van die gesinsdienst. Ons CPD-klasse begin weer, Louisa gaan weer CPD-klasse aanbied van middel Oktober af, so as jy al begin het daarmee, of as jy nog nie het nie, maar jy wil graag, is hier 'n geldige geleentheid vir jou om in te skakel. Daar gaan lesse gegee word vooraf op Facebook, en die van julle wat dalk al deel was, kan daar 'n bietjie hersiening doen, maar dan gaan daar ook eenmaal 'n week 'n samekoms wees, waar ons lekker bietjie gaan oefen en praat met mekaar, en so leer om 'n taal ook van medelandsgenote te leer, en bietjie meer, met meer mense bietjie gemak, makliker te kan praat. So ons nooi jou na ons CPD-klasse toe. Dan het ons 'n preekreeks vir die aand erediens. Dit begin vanaand, Fritz lei die eerste diens, soos julle sal sien op die skerm, die reekse titel is Ongewone, Onverwagse, Onbekende Helde, en ons kyk na 4 karakters wat ons dikwels nie na kyk wanneer ons die Bybel lees nie, so ons hoop dat as jy lus het om deel te word van hierdie erediens, woon ook ons aanddienste by of skakel in, die dienste gaan ook lewendig uitgestuur word. Ons het in die lockdown tyd, die inperking tyd, het medias welstand woensdag aangebied wat gegaan het oor depressie en hoe ondersteun jy iemand wat ly aan depressie of hoe gaan jy met jou eie depressie om. En toe het 'n klomp van ons ouers, studente of ons jong volwassenes gesê, maar ons wil graag daar wees vir ondersteuning vir mense wat sukkel met depressie of dalk net deur 'n slegte tyd gaan. So hulle het toe Speler 23 geskep, julle sal onthou destyds met die rugby was Speler 23 die groot ondersteuner, die een wat altyd langs die veld is en dis so half die konsep as Speler 23 is daai ondersteuner wat daar is om jou te help en te dra en te motiveer. So
5 van die meisies, julle sal hulle name op die skerm sien. Het gesê ek is bereid. Ek wil graag 'n speler 23 wees. So as jy met hulle wil gesels, ons 'n bietjie inligting oor elkeen, wat is hulle gunsteling koffieplek, waarvan wat is hulle gunsteling fliek en hou hulle van die bos of see. So dalk voel jy vind meer aanklank met iemand spesifiek en jy wil net met iemand praat, dan is hulle beskikbaar en wil graag daar wees om jou te ondersteun as jou speler 23. So laat weet dit ook vir ons studente en vir ons residensiële lidmate, dis vir ons allemaal om daar vir mekaar te wees. Dan juist in daai trant het ons voorbereidingslys en wil ons graag net 'n paar mense uitlig. Julle sien Hessie Marie, oom Danny van Assen, net Martie Westhof en Kobus Oosthuis en is steeds op die lysie en ons dink aan hulle, bid steeds vir hulle en gesinne. Maar in hierdie week wil ons ook graag vir oom Willie en tannie Bula Kutsie. Hulle was in die week ongelukkig aangehou en aangeval in hulle huis. Hulle is hier vanoggend. Ons is dankbaar saam met julle dat julle relatief fisies ongeskonde daar uitgekom het, maar ons weet dit is 'n ongelooflike traumatiese ervaring en ons bid vir julle en dink steeds aan julle ook in hierdie tyd. Dan ook Theresa Strydom, en Potie se dogter, sy is hierdie week positief met COVID getoets. So ons bid vir Potie hulle en hulle gesin en familie in hierdie tyd en ook spesifiek dan vir Theresa vir 'n spoedige beterskap. En ja, ek dink ons het so gepraat net voordat ek nou op beweeg kansel toe ons te sien tannie Patricia en oom Wenzel huis Skuman is hier en ons weet tannie Patricia se ma is oorlede in hierdie tyd. Skalk, ons weet van jou ma wat ook oorlede is en ek weet ek sien nou nie vir Neil nie, maar sy pa is ook oorlede en ons bid vir elkeen van julle en hoewel die gebeurtenis dalk 'n paar maande terug is, weet het ons dink aan julle en is saam met julle ook in hierdie tyd. As daar nog iemand is wat deur 'n ongelooflik moeilike tyd of familielede wat deur 'n tyd gaan, asseblief lig ons in. Ons wil graag saam bid en vir jou ons liefde en ondersteuning bied. Die laaste twee goed, daar's nie skyfies daarvoor nie, is ons Dinsdagoggend Bybelstudie begin 9:00 hierdie Dinsdag weer in Karoolsie, maar vir die wat nou nie kan sien om te kom nie of nog 'n bietjie ver is, daar is ook 'n Zoom skakel wat jy by die kerkkantoor kan kry. Ons lig uit 8 November is 'n belangrike datum vir ons waar ons dankfees en belydenis van geloof en ook ons kersangdiens bietjie in 'n kleiner formaat gaan aanbied. En dan vra ons dat julle ook net aan die predikante en ons kerkraad bid hierdie week. Ons het ringsitting môre aand en Dinsdag aand en vra ek daar vir die God se leiding. Klomp goed. Baie om in te neem, maar nou is het ons voorreg om hier in die Here se teenwoordigheid, hier en daar waar ons is by die huis, God ontmoet. En ons gaan dan as 'n toetrede lied 159, die eerste tot die derde vers sing. Nou hierdie is daai moeilike punt, ons vra dat julle asseblief julle maskers aanhou, ten alle tye in die diens, dit is deel van die protokol van COVID, en sang is ongelukkig een van die maniere wat hy verskriklik maklik versprei. So my voorstel sal wees, Neri Sagkens, Ordino gaan vir ons baie mooi voorsing, begeleide sang, jy mag saam sing, maar moet dalk maar nie vandag uit volle bors nie, en hou asseblief die masker aan, so neem ons mekaar in ag. Ek weet ons is die dapperis of die dommes wat besluit het, ons pak hierdie aan, hulle sê ons as 'n fyn lyn, maar mag ons mekaar nog steeds in ag neem, dat ons nou nie onverskillig omgaan nie, alhoewel ek weet ons wil graag sing. Maar mag ons so in hierdie tyd tot God nader en sê, God is hier teenwoordig, laat ons bidend nader. Stop.
Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend hier saam kan wees in die teenwoordigheid. Dankie Here vir die nuwe maand, vir 'n nuwe geleentheid, 'n nuwe tyd ook in ons jaar waar ons voel ons het bietjie meer wat ons kan doen en beleef, Here, na 'n jaar wat so onseker en so onduidelik was. Dankie Here dat ons as geloofsgemeenskap weer bymekaar kan kom, dat ons in ons saamwees, al is dit nie soos ons het onthou nie, al is dit nie terug na die ou normaal soos Frits verlede week gepraat het nie, al is dit anders en vreemd met 'n masker en stiller, Here, dankie dat ons weet, U is steeds dieselfde, en dat ons steeds as geloofsgemeenskap, as familie van mekaar saam, U kan dien en aanbid. Here, ons bid vir elkeen wat seer het, ons dink aan oom Willie en tannie Bula en die trauma wat hulle hierdie week beleef het, ons bid vir Teresa wat COVID het en soveel ander wat siek is en worstel met 'n klomp goed, Here, vra ons vir u genade en die beskerming en die genesing in hulle hart en in hulle lewens. Here, maar ons dankie ook vir die vreugde wat ons kan saamvier om by mekaar te wees, dat ons verjaarsdag het wat ons kan vier en sommer net weet, Here, dat daar 'n nuwe dag tot ons elkeen se lewe gevoeg is en daarvoor is ons dankbaar. Ons bid, mag ons saam wees, iets van die liefde en die nabijheid vir ons wys. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Genade en vrede vir jou, van God die Vader, ons Heere Jesus Christus, hierdie krachtige werk van sy Heilige Gees. Ons gaan een loflied saam sing en daarna gaan ek geleentheid gee. Ek kan nie sien hoe baie kinders hier is nie, het lyk nie asof hier baie is nie, maar Arne, kom ons gee geleentheid, ons kyk, dalk is daar 'n paar wat wil saam na die gesinsdienst gaan, so ons gaan staan steeds en ons gaan lied 1:8, vers 1 tot 3, kom dank nou allemaal God, sing, dan na die lied kan jy weer jou sitplek inneem en die allemaal wat vir die gesinsdienst gaan bywoon, is welkom om dan uit te beweeg. Maar kom ons staan en ons dank die Here vir ons saamwees.
Volgend lees ons saam die wet, maar dis ook ons skriflesing vir vandag, so as jy wil kan jy jou Bybel daar oopslaan by Exodus 20. Die baie bekende 10 gebooie, maar dis ook natuurlik aan die begin van die diens hoor ons dikwels die wil van God of die wet van God, en so wil ek dit vir ons saam lees. Ek gaan dit lees en dan direk na dit sal ons wel ook reageer as 'n lied van genadeverkondiging en die vergifnis en die lewe wat ons in God het. Maar ons lees saam uit Exodus 20 vanaf vers 1 tot 17. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs als in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en die aarde en alles daarin gemaak, die aarde en alles wat daarop is, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egspreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, of 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Dis die wet van die Here, sy wil wat hy vir ons gee, maar ons weet, dit kom het ook met baie genade. En daarom, wanneer ons dan nou lied 245, ons gaan net die eerste en die derde vers sing, sagkens en neerie, sing ons Here, ek het u vergifnis ontvang, en daarom kom ek met dank en lofgesang. So ons sit net so, en dan sing ons lied 245, die eerste en die derde vers. Thank you.
Heere God, dankie dat ons saam uit die woord kan lees, uit die wet, die wil vir ons levens. Heere, mag ons vandag, alhoewel het een gedeelte is wat ons so goed ken, wat al by een paar van ons ongemak laat loskom as ons het hoor, want ek beleef iets van my kinderdae of een strengheid, Heere. Mag ons vandag hoor dat u die God van genade is wat ons oproep tot een leven van liefde. Heere, ons vraag dat u met ons sal praat, ons die kinders luister. Amen. So ek het so 5 jaar terug, net voordat ek by universiteitsoord begin het, het ek gaan stap saam met 'n groep vriende, en een van die persone wat saam met ons gestap het, was 'n man, so in sy so jonger oukie, hy was so 22, en op 'n stadium toe hy nou hoor, ek is 'n NG predikant, toe wil hy nou ernstig met my praat. Hy het groot geword in die NG kerk, maar hy is nie meer in die NG kerk gewees op daai stadium nie, en hy wou nou bykie met my gesels oor 'n paar goed van die NG kerk, en sy eerste vraag toe nou, of die belangrikste vraag wat hy gehad het was, wat is die NG kerk se standpunt oor kruis? Nou, dit was kort voor ons 2015 synode, oor die gesprek oor selfde geslag verhoudings, so ek het vermoed ek het om heeltemal verkeerd gehoor, en ek vraag toe maar net, wat is ons standpunt oor kruis of oor gays? En hy sê toe nie, oor kruis, die een met die R, en ek maak toe net seker so, jy bedoel die genade, die Afrikaans vir dit is genade. Hy sê, ja, wat is die NG Kerk se standpunt oor genade, grace? Toe is ek nogals baie dankbaar dat dit sy vraag was, want die ander een is 'n groter tamaletjie om uit te lê en uit te bespreek. So ek het toe met baie vreugde en opgewondenheid vir hom gesê, nee, ons by die NG Kerk is nogals groot op kruis. Ons hou regtig baie daarvan, ons preek dit graag. Jy gaan dit ook net nie so baie hoor in ons preek nie, want ons sê gewoonlik die woord genade, dis maar die een wat ons verkies om te gebruik in ons Afrikaanse kerk. Maar die NG Kerk vir ons is genade, grace, kernbelangrik. Sola gratia, soos ons sal sê. Nou, hierdie jongman was aangenaam verras, dat die NG Kerk se standpunt oor grace of genade positief was, want toe sê hy vir my, maar sy belewenis in die kerk waar hy groot geword het, op 'n plattelandse dorpie, en die NG Kerk was al wat hy gehoor het, was wet, wet en nog wet, en baie min genade. Nou, ek weet nie wie was sy predikant toe hy groot geword het nie, en dalk was die predikant, die ou is maar 25 jaar oud nou, so dis nou nie die toekasse tyd nie. En dalk was sy predikant iemand wat baie wetties gepreek het en nie baie genadig nie, maar het kan ook net wees dat hierdie jong man deur 'n baie traditionele NG erediens gesit het, waar ons altyd aan die begin in die liturgie die gewoonte gehad het, of steeds het, om die wet van God of dan uit die wil van God te lees. En moontlik, soos enige jong student of kind, nou luister in die diens, na rukkie klink als dieselfde aan die begin, en ek wil nou nie eindelijk verder luister nie, en al wat ek dan hoor, is wet, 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 en mis dalk die preek wat miskien gaan oor genade. En so vertel hy toe nou vir my, dat hy werklik eers genade, of soos hy sê, grace leer ken het, toe hy uit die NG Kerk uit is, en nie in sy grootwordjare nie. Wat natuurlijk een groot jammerte is, en iets wat nogals een klat is, betek hier op ons predikant is naam. Maar toch vandag, wil ek en gaan ek wel praat oor Godse wet, of soos ons ook daar praat oor Godse wil. Nou, dit mag dalk oorkom soos 'n kwaai preek, dit is glad nie my bedoeling nie, maar vandag is dit dalk dan net eintlik 'n oproep tot 'n herbesinning oor hoe vind Godse genade neerslag in ons lewens. Leef ons vanuit genade, is dit sigbaar? Maar soos ek vir my stapgenoot op daai staptoer herinner het of ingelig het, en so ook vir ons vandag, ons in die NG Kerk is groot op genade, want God is groot op genade. Wanneer ons dan sy wil lees, sy wet, die 10 gebooie, wat 'n opsomming daarvan is, dan moet ons dit altyd eerste hoor uit Godse genade, Godse ingryp, God wat na ons toe tree in ons lewens. Die 10 gebooie, die wet van God, maar eintlik al die riglyne, lewensriglyne wat ons reg deur die Bybel vind, is nooit eerstens daar om vir ons te sê hoe ons God kan beïndruk, of hoe ons sy aandag moet kry, of sy goedkeuring moet kry, of sy genade moet verkry, of sy redding moet probeer bewerkstellig nie. Nee, al die riglyne, alles wat ons lees in die Bybel, wat vir ons sê hoe ons moet optree, is altyd in reaksie op God wat eerste genade getoon het. Hy wat eerste redding, verlossing bewerk het. Hy wat eerste na ons toe uitgereik het. Dit is wat die verbondsverhouding beteken. As God het gesê, ek is vir julle 'n God. Ek tree in julle lewe in met liefde, met deernis, met genade, barmhartigheid
En ek vra dat jy in 'n wederwysige verhouding sal reageer daarop met ook lewe van liefde. Selfs nie eers in die Ou Testament, wanneer ons God se woord en sy wet lees, dan probeer dit nie sê, hierdie is hoe ons God moet beïndruk of sy goedkeuring kry nie. Baie van ons wil baie keer sê, die Ou Testamentiese God wat ons van lees is baie wetties en ons verstaan nie hoe kom dit dan by Jesus wat kom en hy is dan so genadig in die Nuwe Testament nie. Maar dis eintlik nie waar nie, daar is nie eintlik so groot verskil nie. Daar is natuurlik moeilike tekste in die Ou Testament, tekste wat ons sukkel om mee te werk in ons hedendaagse konteks en wat ons predikante ook maar partykeer vir my om oor te praat. Maar eintlik reg deur die verhaal van die Ou Testament lees ons keer op keer dat God beskryf word as 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. En selfs hier vandag waar ons lees uit die 10 gebooie, spruit daai 10 gebooie uit 'n plek van genade. God wat eerste opgetree het en sy volk gered het en sê, maar nou is dit wat ek van julle vra. Want hoor hoe begin dit? Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. God begin nie om te sê, julle moet nou 'n klomp goed doen, en dan sal ek kyk of ek julle wil help of red, of miskien hoor gehoor gee aan dit wat julle vra nie. Nee, ons ken die verhaal van Moses. Ons weet dat God het gesê, ek het die noodkrete van my volk gehoor in Egipte, en ek het ingegryp met dade van mag en liefde, en ek het hulle gered, ek het hulle bevry, julle wat nie 'n volk was nie, het ek 'n volk gemaak, en omdat ek my aan julle verbind as 'n genadige en liefdevolle God, vra ek dat julle sal reageer met 'n leefwyse wat ook sal spreek van liefde. Want elke verhouding wat ons het, vra tog verantwoordelikheid en wederwysige optrede van albei partye. En dit is dan wat die wet of die wil van God van ons vra, is wat is ons verantwoordelikheid, wat is ons reaksie op God wat eerste genade en redding tot ons getoon het. Nou in die evangelies weet ons, vra hulle vir Jesus, wat is die grootste gebod? En ons ken die antwoord. Jesus antwoord en sê, die grootste gebod is, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En dan die tweede gebod wat gelykstaande is, sê hy, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ons ken hierdie woorde en hierdie is nou die bondigste opsomming van die wet van God. Die eerste vier gebooie word saamgevat in liefde vir God en die laaste ses gebooie word saamgevat in liefde vir ons naaste en onsself. God is die God wat genadig ons gered het uit slawerny. Vir die Israeliete sê, ek het julle gered uit die slawerny van Egipte, vir ons uit slawerny van sonde. En daarom, omdat hy in liefde opgetree het, sê hy, maar nou, hoe lyk julle liefdevolle reaksie teenoor my? En daarom gaan ek vandag, ek gaan letterlik net deur die gebooie gaan, 'n paar gedagtes deel oor hoe dit vandag in ons lewe kan neerslag vind, want ek dink baie keer lees ons dit en dink, ek weet nie eintlik hoe hierdie vir my van toepassing is nie, want ek het daarom nou nog nooit so iets gedoen nie. Hy begin die eerste twee gebooie, jy mag naas my geen ander gode hê nie, en jy mag geen afbeelding maak van my nie. Nou vir ons vandag klink dit vreemd, want ons weet ons nie meer as een God nie, ons het nie klomp gode eintlik om van te kies nie, want natuurlik in ou antieke Israel of die Ooste was daar magt om gode om van te kies. Toch sê die Here vir hulle en vir ons vandag, maar ek is die enigste ware God. Ek is die een wat julle gered het. Ek is die een wat julle bevry het en vir julle vasgegryp het in liefde. En ek wil sê, moenie jou krag en redding en hulp by iets of iemand anders gaan soek nie, want hulle het dit nie vir jou gegee nie en hulle kan dit nie gee nie. Hy is die een wat reeds gewys het dat hy ons red en daarom is hy ook die een wat in ons toekoms sal doen. So is dit 'n oproep om te sê, maar moet nie uitkoms en redding en hulp gaan soek by iets anders as by God wat het eerste vir ons getoon het en gewys het nie. Ons lees in hierdie dat hy sê hy eis onverdeelde trou. En hy is behoorlik klink baie keer ook halfhart, maar daarom die metafoor van die huwelik wat soveel keer gebruik word vir God se verhouding met ons, is so 'n mooi beeld om te sê in die verhouding waarmee ons met God staan. Want God bind homself aan ons as 'n getroue, liefdevolle eggenoot. En daarom eis hy onverdeelde trou, net soos wat ons in die huwelik doen. Daarom sê hy, moenie rondkyk vir ander redders of vir ander eggenote nie. Moenie gaan soek by plekke vir hulp en redding waar jy dit nie sal vind nie. Want die werklikheid is toch dat niks, nie geld nie, nie status nie, nie drank of dwelms, nie prestasies nie, nie mense nie, waar ook al anders ons gaan soek vir dit wat ons wil, ons begeertes bevredig nie. Niks van hierdie goed kan vir ons die vreugde en die vrede gee wat God kan nie. Soos Augustinus geskryf het,
Lord, you have made us for yourself, and our heart is restless until it rests in you. Mag jy vandag op 'n manier weer onthou dat die God jou eerste redder en hulp is, en dat hy jou nooi om na hom toe te draai, ook in tye van nood. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Nou, hierdie is altijd interessant hier, en ons denk altijd eerst aan Gods lasterlijke termen en flieks, en hoe Jesus' naam nou eweskielik een skelwoord geword het in ons hedendaagse context. En natuurlijk is dit absoluut van toepassing op hierdie wet. Maar meer as dit gaan het ook hier oor, hoe praat ek oor God, as ek oor hom praat? As iemand een keer gesê het, is Godse naam veilig in my mond? Is die manier hoe ek oor God praat, getrou aan wie ek God leer ken om te wees in die Bybel? As genadig, langmoedig en vol liefde. Praat ons so op so'n manier oor God, dat mense ons verbind is met hom, sien as 'n rede om hom te wil leer ken. Of praat ons op so'n manier oor God of met God, dat ander dalk en hulle na ons lewens kyk voel, maar ek wil niks met daai God te doen het wat jy van praat nie. Of gebruik ons baie keer dalk net God se naam wanneer en soos dit my pas, om die regte aandag te kry, om die regte gevoel te skep, of om God te manipuleer om dit te doen wat ek graag wil hê hy moet doen, want hierdie wat nou gebeur werk nie vir my nie. Ek moet erken, persoonlik is ek, dis my eie gevoel, is ek baie skepties oor mense wat wanneer hulle besigheid doen, 'n baie sterk punt daarvan maak om vir jou te sê hulle is 'n groot Christen. Dis gewoonlik die term groot wat daarmee saamgaan. Dikwels gebruik hulle dit en ek ervaar dit en ek sê nie dis almal nie, maar is my belewenis is baie keer gebruik ons hierdie term om te sê ek is 'n groot Christen in my besigheid om eindelijk een verskoning te gee om nie my besigheid so goed en reg te doen nie. So om Godse naam te misbruik is nie noodwendig net om Godse naam luk raak of rond te gooi nie. Maar wanneer ek oor God praat, is dit met respek, met waardering, met achting en met de versigtigheid. Is dit so dat ek dalk ook baie keer een vals beeld skep van God, oor hoe ek met hom praat oor ander mense en met ander mense oor hom. Want hoe ek leef en hoe ek praat, spreek boekdele oor wat ek denk van God. En kan op een manier God eer of dalk nie. En selfs een weidering skep van ander met hom. Jy moet die Sabbatdag heilig hou. Nou as daar een is wat ek denk ons in ons tyd regtig bietjie meer moet hoor, is het hierdie ene. Maar ons moet het ook altyd hoor in die woorde van Jesus wanneer hy sê, die Sabbat is vir die mens, nie die mens vir die Sabbat. Want die Sabbat gaan oor rus en vertrouwe in God. Vertrouwe dat ek nie alles kan doen nie, ek hoef nie alles te doen nie, maar dat God kan. Dis die erkenning dat God in beheer is en daarom soveel in beheer is en ek soveel vertrouwe het om dit wat hy kan vermag, dat ek hoef nie elke liewe dag van my lewe alles te doen wat ek dink ek moet doen nie. Dis een teken van oorgee, van vertrouwe dat God sal sorg, nou en ook elke dag. Maar dis een moeilike ding, want in ons tyd en samenleving gaan alles oor produksie, produksie en produktiviteit en produktiviteit. En as jy niks doen, is jy besig om tyd te verspil en tyd te mors. Maar God het ons nie geskep om dit te doen nie. Ons hoef nie alles te doen nie, want eintlik ons kan nie alles doen nie. En as ons eerlik is, werk ons allemaal meer effektief as daar rus is. As daar tyd is om by God stil te word, tyd is om saam met ons familie te spandeer, om krag by die Here, by ons lewensbron te put, en dan te sê, my Here, ek vertrou, dat selfs as ek vandag rus, gaan die wêreld nie gaan staan nie, gaan my lewe nie in mekaar tuimel nie, en gaan U steeds God wees en my dra en lei. Nou ek moet erken, ek persoonlik is 'n baie slegte beplanner, en ek haat kruinierswinkels toe gaan, so ek eindig gewoonlik na op sondagoggend erediens op, om gou checkers te gaan en baie kos vir my, week te koop. Maar elke keer as ek daar instap, besef ek, vir my om vandag hierdie kos te koop, vereis dat die klomp mans en vrouwens nie een dag van rus het by hulle gesinne en by hulle families nie. En moet ons dalk onsself as eienaars van winkels en as besighede en ander plekke nie dalk onsself vra, maar is die wins wat ons najaag ten koste van ander se lewenskwaliteit regtig nodig? Kan ons vertrou dat ander mense ook kan rus en dat God steeds sal sorg? Is dit nie juist een klomp van ons uitdaging om nee te sê vir werk, wanneer ons gezondheid en familietyd en geloofslewe begin skibreek lei nie? En moet ons nie op 'n manier sê, Here, ek vertrou dat U alles kan doen en ek kan nie. Soos die houtkapper wat die hele woud moet uitkap,
En onverpoosd werk hy voort, maar sy byl en sy saag is al stom. Maar hy kan nie stop om dit skerp te maak, want hy moet hierdie werk gedoen kry. En ons allemaal kan van ons oogpunt af sien, maar as hy net sal stop, as hy net sal rus en sy byl en sy saag sal skerp maak, dan kan hy die werk soveel beter doen. Kan ons toch ook een dag van rus en vertrouwen vir God gee en hom toelaat om God te wees, zodat ons nie hoef nie. Eer jou vader en jou moeder, ons eerste belangrijkste verhoudings wat ons het wanneer ons in die leven kom. Die verhouding wat dan ook uitspeel in ons verhoudings met ander mense, eer hulle. Erken hulle wat ons vooraf gegaan het. Ek denk ons weet vandag dat allemaal kan kennis kry. Google maak het moeilijk vir 'n klein kind om meer inlichting en kennis te hê as baie ouer mense, maar ons niks soos lewenservaring nie. En is ons bereid om by ander wat ouer en voor ons gegaan het te leer? Ja, om ons ouers te eer beteken nie hulle doen alles reg nie. Dit beteken ook nie ons moet vir alles ja en amen sê nie. Maar dit is ook 'n vertroue dat hulle best doen. Hulle best gedoen het, al was ons beste nie altyd so goed nie. Maar die Heere ons ook deur hulle gelei het om hom te leer ken en vandag hier sit as gevolg van wie hulle in ons lewens is. Jy mag nie moord pleeg nie. Nou ek glo regtig in diepte van my hart, niemand van ons hier het al iemand se dood veroorsaak nie. So wat maak ons met hierdie gebod? Ons gaan hoor wat sê Heere Jesus en hy sê, moord pleeg begin nie net by daai daad nie, maar is ook in hoe ons praat en hoe ons dink oor ander mense. Wat ons sê, kan mense seerder maak, as wat ons soms besef. Een belediging of een kinderstorie kan wonde laat, wat die leeftijd hou. Baie van ons sit hier met sulke wonde. Dat iemand iets van my gesê het, wat my gemoed so gebreek het, dat ek bijna nie kan herstel nie. So vraag ons onself vandag die vraag af, Heere, praat ek met genade en liefde, respect met ander? Hoe praat ek met my eggenoot, met my kinders, met my collega's, met die persoon wat werk in en om my huis? Praat ons op een manier wat lewe gee, wat opbou, of neerhalend, wat afbreek en seer maak en wonde laat. Kan ek op een wijse praat wat meer hoop vir mense bring? Jy mag nie echt breek pleeg nie. Nou hierdie is ook nogals duidelik en voor die hand liggend. Maar Jesus sê self ook dat echtbreek gaan nie net oor die daad van oorspel nie, maar het eindelijk ook begin in ons gedagtes teenoor mense van die teenoorgestelde geslag. Nou die Hebreëse woord hier in Exodus 20 is die woord vir oorspel, spesifiek adultery is die Engels. Maar ek het nog altyd eindelijk persoonlijk baie aanklank gevind by die Afrikaanse vertaling van die woord echtbreek. Want eindelijk is die vraag maar, ek moet niks doen wat my echt, wat die huwelik op enige wijze kan breek nie. Nie net fysisk nie, maar ook emotioneel. Want hoe ek praat oor my huwelik, wat ek vir ander mense sê van my eggenoot, wat ek vir my eggenoot sê, hoe ek oor hulle praat en van hulle praat, kan ook al iets van die vertrouwensverhouding verbreek en skade berokken. Die vraag is, ag ek self die huwelik hoog, of ek getrouwd is of nie? Ag ek my eie huwelik hoog en ag ek anders in hoog? Of minag ek het deur seksistiese en flirty, ek kon nie aan die Afrikaanse woord denk nie, aanmerkings, tot mense wat nie my eggenoot is nie. Praat ek op een wijze wat mense en hulle verhoudings eer en ook my eie, en wat ons harte sag hou teenoor mekaar. My collega by my vorige gemeente het altyd gesê, oorspel is nie die begin van 'n slegte huwelik nie, maar is dikwels die simptoom daarvan, of dis altyd die simptoom daarvan. Die seer en afbreek is nie iets wat uiteindelik gebeur in die verwydering van 'n oorspelige verhouding nie. Maar het begin dikwels al vroeër, en hoe ek met jou praat, wat ek jou sê, hoe ek jou hanteer. En beleef my eggenoot, dat my hart sag is teenoor jou, dat ek omgee vir jou, en dat ek alles van wie jy is, ag, emotioneel, fysies, geestelik en so meer. Jy mag nie steel nie en jy mag nie begeer nie, gaan ek by mekaar aansluit as die laaste ene, want hulle vind nauweliks by mekaar aan. En daarom, dan die 9de gebod, jy mag nie vals getuienis aflê nie. Nou ek was gelukkig nog nooit in 'n hof nie, en ek vir die meeste van julle was ook nie. Maar ek dink elkeen van ons kan nogal stout wees om 'n kinderstorie aan te dra. En min van ons doen die moeite om dit te verifieer, of te kyk of dit wat ek sê werklik waar is en of bouend is van die persoon van wie ek praat. En weer eens moet ons woorde tel en vir onsself vra maar hoe praat ek van ander mense? Lewer ek 'n eerlike, ware getuienis? Praat ek met integriteit?
Ik denk in onze wereld waar fopnies en corruptie zo'n groot realiteit geworden het, het is net nog zoveel belangrijker geworden dat ons wat in verhouding met die Here staan, dat ons wat sy genade ken, dat ons ons woorde tel om oprecht en eerlijk en opbouwend te wees, van onszelf en ook van ander. Ons laatste gebod, jy mag nie begeer nie. Hierdie is interessant genoeg, dit is nie eintlik 'n daad nie. En soos iemand skryf, eintlik hierdie laatste gebod omvang weer die vyf wat het vooraf gegaan het. Want begeerte na dit wat ander het, lei dikwils tot al die ander dade van moord en egbreek en owers, ag, steel en wat nog. Dawid se begeerte om vir Batseba te gehad het, het gelei tot owerspel, leens en moord, en al soveel verhale wat het sê. Begeerte om dit te hê wat nie myne is nie, kan dikwels lei tot die afbreek van verhoudings, en dis juist wat God wil verhoed in sy wet en wil in ons lewens. Om nie te begeer nie, spreek ook eintlik iets van vergenoegdheid. Om te sê, Here, ek is dankbaar vir dit wat ek het, vir wie ek het, wat U aan my toevertrou het, al is dit nie wat alle mense het nie. Ons kan so maklik verval in die vergelykingsspeletjie om te kyk na wat ander het en te voel, maar hoekom het ek nie dit nie en hoekom is dit nie in my lewe nie? Maar die Here sê, maar ek sorg vir jou en ek ken jou hart en kan jy vertrou dat daar by my genoeg is? Kan jy vergenoegd wees, tevrede wees met dit wat jy het, dit wat ek al klaar vir jou gegee het, soveel mooie verhoudings, soveel klomp besittings, soveel goed wat in ons leven gebeur. En kan ek sê, Here, dat ek uit dankbaarheid leef vir dit wat U gegee het. Dat al het ek nie alles wat ek graag wil hê nie, het ek genoeg, want ek het U. Ek het liefde en ek het mense rondom my. En dat ek, as ek werk vir iets, het op 'n eerlike wyse sal bekom en uiteindelik altyd my vreugde in God sal vind. Is ons in die NG Kerk groot op grace? Op genade? Ja, ons is. Ons is groot op genade, want God is groot op genade. En het ons geroep en omvou met sy genade en gesê, my genade wat vir jou genoeg is, my genade wat eerst na jou toe uitgereik en geskenk is, roep jou op tot 'n lewe van liefde en genade ook vir ander. Soos een vriend het een keer so mooi vertel het, genade is dit wat vir ons die vlerke gee om hoog te spring en te leef. Maar genade is ook die vangnet, eintlik daai hoogspringmat, wat ons vang as ons 'n fout maak. Maar omdat ons hierdie veilige mat het, wat ons met sekerheid gaan vang, kan ons die lat waaroor ons moet spring, die verwagtinge van ons integriteit en ons lewe van liefde, daarom kan ons daai lat hoog stel. Want ons het genade wat ons lig, selfs as ons val, het ons genade wat ons vang. So vriende, familie, mag ons uit genade leef. Paulus skryf, ons is uit genade gered, maar ons is uit genade ook geskep om ons lewe te wy aan goeie dade waarvoor God ons bestem het. Godse genade het vir ons liefde kom wys en daarom moet ons ook in liefde leef. Mag ons elkeen in hierdie week in liefde en genade leef. Mag ons dit doen in klein en in groot dade. Mag ons dit doen in ons woorde en ons gedagtes. En mag ons dit so doen dat die wêreld sal sien dat Godse genade is vir ons belangrik en dat hulle nie daaroor hoef te vra nie. Kom ons bid so. Here God, ons is soms oorweldig as ons hierdie woorde lees. En vir party van ons dink ons, maar hierdie is nie goed wat vir my probleme is nie, en vir ander van ons is, Here, ek worstel met so baie. Maar Here, dankie dat hierdie oproep tot 'n lewe van integriteit, 'n lewe van liefde, word altyd omvou en gevang deur U genade. Dat U ons gered het en vrygemaak het om in dankbaarheid te leef. Dat U daarom dalk wel dan 'n hoë premie op ons lewe kan stel en dat ons 'n hoë verwagting van onsself kan stel om goed en reg en met liefde te leef. Maar Here, dan is die wonder van genade dat genade ons ook vang as ons val. Mag ons vandag, waar ons weer by mekaar is, Here, oorvloedig U genade ervaar. Mag ons genade so deur ons spoel dat ander dit sal sien. Dat genade, dit is wat hulle beleef, wanneer ons oor U praat, wanneer ons vir U leef, wanneer ons liefde vir ander wys. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.
Nou, weens COVID gaan ons niet die overgaves laat deurbeweeg nie. Daar gaan wel, ek dink op die skerm vir die ouens wat by die huis kyk, sal daar nou geleentheid wees. Die van julle wat met SnapScan betaal, kan wel nou, daar is die SnapScan kode sal wys op die bord en hy is ook by meeste van die sitplekke daar. Maar as ons uitbeweeg vir ons wat hier vandag is, dan gaan daar, julle sal sien, net so voor die deure, staan daar twee offergawe houers en ons vra dan dat jy dan net jou offergawe ook so dan in die mandjie plaas, om so te verhoed dat ons nie te veel contact het met mekaar nie. Maar dankie vir elkeen. Ek dink ek moet 'n punt daarvan maak om vir almal wat by die huis en elkeen wat vandag hier is, dankie vir die getroue gee van julle dankoffers en offergawes tydens erediensten. Het gemaak dat ons gemeente steeds kan voortgaan om 'n klomp goed te doen en ons hoop om nog steeds 'n groot verskil te maak, selfs nou in hierdie tyd wat ons meer vryheid het, maar wat COVID nog met ons is. Ons gaan afsluit met die laaste lied 184, en ons gaan staan as ons dit sing, sagkens neer hier agter ons maskers, is Lof sing die Here, 'n loflied wat vertel van God se goedheid en genade. So ons staan, dan sing ons lied 184, al vier die verse. Ontvang die seën van die Here. Die Here is voor jou om die weg gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bo jou om jou te seën.
En die Here is ook binnen in jou, om jou te leiden en te inspireren door sy gees om een leven van liefde te leven, nou en voor altijd. Oorwinnaar sal ons alles sê.